U is die almagtige koning, die skepper van die hemel en aarde. U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Die woord is, was en sal vir altyd die waarheid wees. Daarom bid ek, Here, dat ons hier in die kerk sal verstaan, dat ons lees van die Bybel so belangrik is, dat die woord vir ons openbaar sal word. Dat die Heilige Gees ons sal werk, dat ons volgens die woord sal lewe. Dat ons vir mekaar sal lief hê, vir mekaar sal opgee, en mekaar sal seën in alle tye. Bid vir hierdie diens wat vandag gaan plaasvind. Ons bid vir die seëngawe, vir alles wat ons in die kerk doen, is die ere van U, en U is ons God en ons doen dit te sien. Dankie vir al die seëninge, dankie vir die voorsangers, dankie vir die stemme, ons waardeer dit opreg. In Jesus naam, amen. We
Dis 'n spesiale rol vir ons een en elkeen daarvoor vanmôre. Vader, kom ook bid vir hulle wat siek is, hulle wat krank is, hulle wat nodig het om aangeraak te word in die liggaam. Vra dat jy hulle ook sal aanraak. Vader in Christus naam, seën ons, maak ons hart ontvanklik, ons denke oop vir die woord. Bou ons, stig ons en versterk ons. Vra in Jesus naam. Amen. Baie dankie vir die sitplek, meneer broeder en suster. Voordat ek die woord aan die Here aan u gaan bedien, u wonder seker wat hier agter my aangaan vir die van u wat nie weet nie. Hierdie muur hier agter my was eintlik 3 vensters, waarvan die een se glas uit is. Daar's net wat noem ons 'n hardbord wat daarin was. Jy kan hom net, of hulle het hom net so gedruk, toe kom hy uit. Daai kant is 'n venster wat gekraak is en gebars is en so wat eintlik gevaarlik is. So terwille van sekuriteit, versekering, veiligheid, en dan ook het, as jy gaan voel daai blou muur aan my linkerkant, hoe warm is hy teenoor die steenmuur, maak 'n groot verskil. So ek dink hy gaan ook 'n effek hê op ons akoestiek, maar ek sê vir Gerard en Wiek en die manne wat almal daarmee besig is, baie dankie daarvoor. En ook dat môre met George dankie sê, hy het gesorg dat hierdie plek skoon is vanoggend, dat ons kan kerk hou hier. En ja, weet jy, baie dankie vir elkeen. Mens sê so min dankie, maar daar soveel redes wat ons het om dankie te sê. Die Fudge, baie dankie ook daarvoor. Ek dink dit is 'n wonderlike idee. Ek sal my hoogste stemmetjie en my fynste treukies nou daar verby 'n mandjie loop. Miskien kry iemand my jammer, maar baie dankie. Ek wil die woord van die Here aan die bediensters wat ons opgeteken vind in die kosbare boek van Matteus 8 en Matteus 14. Of jy 2 verse daar uithaal, en die tema van môre is klein gelowige. Klein gelowige. Kan seker die vraag vra, wat is 'n klein gelowige? Ek sal vir julle sê. Matteus 14 vers 31. Petrus sien hier Jesus saam met die disippels op die water aankom. En hy sê, Here, as dit hier is, sê vir my, ek moet nou hier toe aankom op die water, en die Here sê vir hom, kom. Hy sê vers 30, vers 29, Petrus loop op die water. Die eerste tree van geloof is, as jy op die water wil loop, dan met die boot uit. Vers 30 sê, maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword. En toe hy begin sink, roep hy uit en sê, Here, red my, en Jesus het dadelik sy hand uitgesteek en hom gegryp. En vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy getwyfel?
Let op, hier's 2 dinge wat gebeur met Petrus hier op die water. 3 dinge eintlik. Hy sien die sterk wind. Hy raak bang en hy twyfel. Dan kom ons in Matteus 8. Die Here Jesus is in 'n skei en hulle is besig om oor die see te vaar. En daar het 'n groot storm op die see gekom, sodat die skei toe was onder die golwe. Maar hy was in die slaap. Daarom kom sy disippels en maak hom wakker en sê, Here, red ons vergaan. En hy sê vir hulle, waarom is julle bang, klein gelowiges? Toe staan op en hy bestraf die wind en die see en daar het groot stilte gekom. Wat is 'n klein gelowige? 'n Klein gelowige is iemand wat begin het deur te glo. Dis iemand wat begin het met geloof. In beide hierdie gedeeltes wat ons gelees het, sien ons dat die disippels is in 'n boot en daar's 'n wind en daar's 'n storm. Die een het Jesus na hulle toe aangekom, hy was in hulle gesigsveld, hulle kon hom sien. Hy was nie ver van hulle af nie, hy was waarneembaar. In die ander geval was hy saam met hulle in die bootjie, hy was nog nader. Maar omstandighede en denke en fokus het hulle geloof laat wankel. En dit gebeur in ons lewens ook. Is dit nie so dat op een of ander stadium in u lewe en my lewe gebeur dit nie? Dat ons geloof wankel. Dat ons bang raak en bevrees raak. Ons is nie mense sonder geloof nie. Jesus het nie vir hulle gesê, julle ongelowiges nie, of julle sonder geen geloof nie. Hy het vir hulle eenvoudig net gesê, julle klein gelowiges. Klein gelowig beteken is 2 woorde wat saamgestel is, wat jy nou oorspronklike taal gaan kyk, maar in die Afrikaans is dit ook, dis klein en geloof. Daar is geloof, maar dis klein, dis min, dit het gekrimp. Ons is nie sonder geloof nie. Ons glo, maar ons vertroue in die Here wankel. Ons denke en ons fokus en ons omstandighede beperk ons vertroue in die Here. Die skrywer van die Hebreërsbrief skryf daar is 'n geloof, is 'n vaste vertroue. Deur ons denke en deur ons fokus op ons omstandighede beperk ons vertroue. En watter vertroue praat ek van? Natuurlik ons vertroue in die Here. Ek het vir julle gesê dat klein geloof kom van ons denke, ons fokus en ons omstandighede. En hierdie teksvers wat ek vir julle gelees het, is 'n sprekende, 'n goeie voorbeeld spesifiek daarvan. In Matteus 8 bevind die disippels hulle hier in hierdie boot, saam met die Here Jesus. Daar kom 'n geweldige storm. Hulle fokus is op hierdie groot storm. Hulle denke word gerig deur die omstandighede. Hulle kyk na hierdie storm wat so groot is. Hulle raak bang, hulle sê ons gaan vergaan. Hulle word gevul met vrees. Bang dat hulle sal sterwe, dat hulle sal verdrink. Kyk na Jesus, hy slaap. My broer en my suster, jy moet een ding mooi verstaan, en ek wil nou nie vandag baie daaroor sê nie, maar Jesus as volkome mens het geslaap. Maar Jesus, die Seun van God, soos Psalm 121 vir ons sê, is nooit in 'n toestand van sluimer of slaap nie. Hy is nooit in 'n toestand van onbewustheid nie. Hy weet wat aangaan. My broer en my suster, hulle het gedink Jesus slaap, maar weet wat, die Seun van God was daar. Hy was in beheer, niks is verhewe bo hom nie. In Matteus 14 klim Petrus uit die boot uit en in geloof loop hy op die water. Maar net soos hier in Matteus 8, al is hy fokus van Jesus af, hy kyk na die wind, hy kyk na die storm, hy kyk na die water. En toe hy na sy omstandighede kyk, toe begin hy fokus op die verkeerde, sy fokus is weg van Christus af. En omdat sy fokus weg is van Christus af,
Sien hy die gevaar, en sien hy die probleme, en sien hy die negatiewe. En raak hy bang. En raak hy vol vrees. En beide hierdie gevalle was hulle fokus van sy nabyheid afgehaal. Hulle denke het vrees en twyfel plek gegee. Is dit nie so, dat dit ook met ons die geval is nie? Dat ons dag tot dag in ons lewens ondervind, dat daar is omstandighede wat vir ons so groot lyk en so geweldig lyk, dat ons nie hoop sien nie, dat ons nie lig sien nie, dat ons nie uitkoms sien nie. En dan verloor ons fokus, dat Jesus, die volleinder van ons geloof, is met ons. Is die een wat gesê, die woord sê, hy sal ons nooit begewe en nooit verlaat nie. Hy is by ons en vir ons. En een van die mooiste gedeeltes in die Nuwe Testament in die boek Romeine sê, Romeine 8 vers 31 af daai gedeelte, hy sê, wat sal ons dan van hierdie dinge sê? Die Here met ons is, wie sal teen ons wees? Dan maak hy daar 'n lys en hy praat van goed soos verdrukking en vervolging en honger en naaktheid en swaard. Hy sê selfs die dood. Niks van hierdie goeders sal ons bekommerd maak nie. Ons verskuif agter ons fokus na ons omstandighede en ons laat toe dat ons denke gevul word met vrees en twyfel en dan word hierdie twee goeders, bang word en twyfel, word gebruik om ons vertroue in die Here af te breek. Woord van die Here sê, hy het jou nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, of van selfbeheersing. Ons kan leer in die Here Jesus se voorbeeld ook. Mooi hierdie klein gelowiges hanteer het. Hy het hulle teer bestraf. Hy het hulle nie veroordeel en verwerp nie, hy het saggies met hulle gewerk, hy het hulle gered. Hy het hulle geloof gebou en hulle geloof versterk en het hulle fokus weer op hom geplaas. My broer en my suster, daar is dalk iemand in jou lewe wat nodig het dat hulle geloof opgebou moet word, dat hulle geloof versterk moet word. En dan is daar vir jou die geleentheid om hulle bangheid en hulle vrees aan te spreek, hulle twyfel aan te spreek, deur vir hulle te help om te fokus op Christus, volleinder van ons geloof. Hy van wie die woord van die Here sê, is 'n seun van God en alle mag behoort aan hom. Die woord van die Here leer u en leer ons om ons geloof te bou, ons geloof te voed, deur kennis ten eerste van die woord. Deur te onthou wat groot en wonderlike dinge die Here al gedoen het in ons lewens, vir ander, in die Bybel. Daar is soveel voorbeelde wat hy gedoen het. Jy weet, daar is een teksvers wat praat van daar's 'n wolk van getuienis rondom ons. As ek vanmôre vir elkeen van u sou vra, wat het die Here al vir jou gedoen? Dan sal elkeen van ons iets kan sê, wat die Here al vir jou gedoen het. Ek kan getuig vandag veelheid van dinge. Weet jy, ek wil tog vir net een vertel. Ons het 'n ou saaltjie kerk gehou. Bokerde winkelsentrum. Dit was vroeër die OK, ek weet nie wat se toe nie. So daar 'n kerk gehou. Jy klim so 40 trappe op om nou 'n saaltjie te kom en dan klim jy weer 40 trappe af. En vanmiddag dan weet jy ek moet kerk toe gaan en gaan weer trappe klim. Was nie sleg nie, ek beskraler is nou. Maar ons het in daardie kerkie saal gehou. En van u sal onthou dat ek die al gesê het, maar ek wil dit weer sê vanmôre. En ons het eendag daar 'n diens gehou en daar kom 'n vrou na vore en vra, sal jy vir my bid? Waarvoor wil jy hê moet ek vir jou bid, is ons nou maar die standaardvraag. Sy sê ek het geen oog in 'n kas nie, ek wil hê jy moet my bid vir oë. Ek wil ook kan sien. Dit skud jou geloof, my broer en my suster. Dis maklik om vir 'n migraine te bid, dis maklik om vir 'n verkoue te bid, dis maklik om vir hierdie tipe van goed te bid. Maar as iemand daar na jou toe kom en hulle het nie oë in hulle kaste nie, hulle sê hulle bid vir jou, dan weet jy, nou moet jy werklik waar die Here vertrou. Sy wil hê ek moet vir haar bid dat sy oë kan kry. En ek het vir haar gebid dat die Here vir haar oë gaan gee, en ek weet nie of die Here vir haar oë gegee het nie.
Ek het haar van geen kant af geken nie. Dit was die eerste keer wat sy daar by die diens gewees het, was ook die laaste keer. Ek het haar nie weer gesien, ek het nie geweet wie sy nie, niemand het haar geken nie, niemand het haar naam geneem nie, of haar nommer of haar adres of enigiets nie. Ek het haar nie weer gesien nie. Maar die hele klomp jare gaan verby en ek staan in Bloemfontein en 'n vrou kom na my toe in 'n diens. En daar's 'n man saam met haar. Hierdie vrou was Franssprekend, sy het van Mauritius afgekom. Sy het niks Afrikaans verstaan nie, sy het ook niks Engels verstaan nie. En die man saam met haar kon Engels praat. En hy begin deur vir my te sê, ek is 'n moslim. En ek is saam met hierdie vrou Suid-Afrika toe gekom, want sy kom 'n spesialis sien hier by die Hooginstituut of by die universiteit of een van die plekke. En ek is hier om vir haar te talk, want sy kan nie Afrikaans of Engels praat nie, net Frans. En sy by die volgende dag moet sy nou hierdie spesialis sien, en sy het gevra of julle vir haar sal bid vir haar oë. En ek kyk in haar oë en hulle soek dowwe kykers. Die Bybel praat van dowwe kykers, is dowwe kykers. En terwyl die musiek speel, want ons was besig met ons voorsang, onthou ek op daardie oomblik die geloof van 'n vrou wat na vorentoe gestap het voor 'n groep mense, wat gesê het, bid vir my dat die Here vir my ander oë gee, waar ek nie oë het nie, want by God is niks onmoontlik nie, Lukas 1 vers 37. En ek sê vir hierdie man in Engels, ek sê vir hom, sê vir haar, ek gaan bid, ek gaan in Afrikaans bid, want julle verstaan in elk geval nie Afrikaans nie, sy verstaan in elk geval ook nie Engels nie. Ek sê die Here verstaan Afrikaans. En as nie enigiemand anders wat iets moet doen nie, die belangrikste is die Here moet weet wat ons van hom vra. En ek bid vir haar. Nie 'n vreeslike lang gebed nie, nie 'n vreeslike ingewikkelde gebed nie. 'n baie kort gebed eintlik. En sy gaan sit, en so in die helfte van die diens, staan hierdie man en vrou op en hulle stap uit. En een van die kerkraadslede, verskoning, het met hulle gaan praat buitekant. En hierdie man sê toe dat hierdie vrou het gevra om het loop, want haar oë het vreeslik begin brand. En toe hierdie kerkraadslid het vir my sê na die einde van die diens, want ek het hom gevra, wat sê hulle? Toe sê hy vir my, nee, hierdie vrou sê haar oë het gebrand. Hierdie klein gelowige sê ek in my uitspraak, ek sê dis seker die dakwaaiers wat haar oë uitgedroog het. Maar ek het 'n dag op my gesit en ek het aangegaan. En tot my verbasing is hulle die volgende Sondag weer daar, hulle stap by die kerk in. En hierdie vrou glimlag so breed van oor tot oor en haar oë is helder blou. Daardie dof van verlede week was weg. Sy vat my hande, sy druk my hande, sy hou my hande vas en sy glimlag nie. En sy praat en sy sê goed wat ek nie weet wat sy sê nie. En ek vra hierdie man, wat sê sy? Sy sê dankie. Hulle was die maandag by die oogspesialis en daar was niks fout met haar oë nie. En hierdie man vra vir my, mag ek iets sê? Nou onthou ek dat hy het my gesê, hy is 'n moslim en ek wil nie graag 'n moslim op die kansel toelaat nie. Want ek weet nie wat gaan hy sê nie, ek wil ook nie sommer enige op die kansel toelaat nie, want jy weet nie wat gaan hulle sê nie. Weet nie beheer altyd daaroor nie. Maar ek sê toe nou maar huiwerig, ek sê ja, jy kan. Hou dit net kort. En hy vat die mikrofoon en hy sê vir die gemeente, verskoon my as ek nou maar stammerig praat, want ek is nie gewoond om voor mense te praat. Maar ek wil vir julle sê, ek is 'n moslim. Maar ek kan nie anders as om vanoggend te sê dat Jesus genees nog nie. Amen. En ek dink net daaraan dat hierdie vrou het geloof geopenbaar dat ek vir haar moet bid. Nie omdat dit ek is nie, maar omdat God gebed hoor. Net soos daardie vrou wat die oog gehad het. En wat hierdie boodskap hierdie man met hom saamgevat het Mauritius toe, was een ding, dat ek as 'n moslim glo. Wat ek het gesien, ek het ervaar, ek het beleef, dat daar in 'n diens gebid word in 'n taal wat ek nie ken nie, vir hierdie vrou.
Sy is genees. Die eerste vraag wat Jesus hier vra aan hierdie disippels, aan hierdie gelowiges, hulle wat aan hom geglo het, waarom is julle bang, klein gelowiges? Die tweede vraag wat hulle vra is, waarom het jy getwyfel? Nou kan ek môre kom en ek kan sê, hierdie vraag is van toepassing op jou en op my en ons lewens. Ons sit met omstandighede, ongeag hoe erg dit is, ongeag hoe kommerwekkend dit is. Daar's twee vrae wat u en ek moet antwoord en ons moet dit met eerlikheid antwoord. Waarom is jy bang en waarom twyfel jy? Wat is die Here jou God nie almagtig nie? Is die Here jou God nie die een wat gesê het ek sal jou uitred en jy moet my eer nie? Is die Here jou God nie die een by wie niks onmoontlik is nie? Is die Here jou God dan nie by magte en by vermoë om jou uit te red uit jou omstandighede uit en uit jou krisisse en jou probleme uit? Natuurlik is hy. Gebeur dit altyd oornag? Nee, sekerlik nie. Maar ons moet nie twyfel nie. Daar kom 'n teksvers na vore vir my. As jou geloof so klein is, soos 'n mosterdsaad, kan jy vir 'n berg beveel om te skuif en hy sal skuif. Weet jy, Lukas 17 vers 6, laat ek hom net vir jou lees, dit is vir my 'n baie spesiale teksvers. Hy sê, en die Here sê, as julle geloof gehad het soos 'n mosterdsaad, wie van julle het al 'n mosterdsaad gesien? Hy's klein, as jy geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie moerbeiboom sê, word ontwortel en in die see geplant en hierdie boom sal jou gehoorsaam wees. Ek het nou baie keer wanneer ek hierdie teksvers dink, dan dink ek wonder hoeveel skepe sou verbaas gewees het, as hulle hier in die middel van die see verbyvaar en hier staan 'n moerbeiboom. Hy kan maar mors daar. Dis die moontlikheid. Geloof so klein soos 'n mortelsaad. My broer en my suster, ons geloof raak klein. Ons vertroue in die Here raak min. Want ons laat toe dat omstandighede ons fokus skuif weg van die Here ons God. Ons laat toe dat ons denke 'n beheer neem van ons emosies en dat ons denke beheer neem van wat ons dink en wat ons ervaar en al daardie dinge. Ons denke sê vir ons al daardie goed wat negatief is. In steede van ons te sê al daardie dinge wat jou God kan doen. Jy geloof het so groot soos 'n mosterdsaad. Ek wil môre vir jou sê, fokus op die woord van die Here. Fokus op sy nabyheid, fokus op sy krag, fokus op sy sterkte, fokus op sy waarheid. Elkeen van ons kan vanmôre sekerlik getuig hoe die Here jou al deurgedra het. Ek wil vir u dit vertel, ek staan in 'n tentveld tog. Nou moet jy weet, ek is nie ou wat glo aan snaakse goed nie. Ek soek nie 'n duiwel agter elke bos nie. En ek soek nie snaakse goed nie. Die woord van die Here is met die hoogste gesag en sal altyd die hoogste gesag wees. Maar ek staan in 'n tentveld tog en daar staan 'n ry mense daar voor. In daai tentveld tog, ek praat van baie jare terug. Nou word vir die mense gebid. En ek dink ja, dis maklik. Dis maklik. Ons kan baie maklik bid vir dit en vir dat. Hier kom 'n vrou na vore en stoot haar met 'n rolstoel. Sy het nie skoene aan nie. Haar voete is krom getrek, sy kan nie 'n skoen aantrek nie. En ek kyk hierdie besigheid en ek dien hier die Here baie lank en ek is baie versigtig en ek staan so 'n bietjie agteruit en ek dog nou, wie gaan vir haar bid? Dit is maklik om hierdie ouens te bid wie se pyn en lyding jy nie sien nie. Dit is maklik om te bid vir 'n ou wat se krankheid jy nie kan aanskou nie. Wie gaan vir hierdie vrou bid met hierdie krom voete? En een man het wysheid gehad daai aand. Was dit 'n oggend?
aand. Hy sê, kom ons staan almal om haar. Kom ons staan almal op vir haar. Ons roep die Here aan vir haar. En ons begin bid, en ons begin die Here vra, en ons begin by die Here sê, dat ons glo, dat niks is by die Here onmoontlik nie. En weet jy wat, daardie aand sien ek, hoe stap 'n vrou by die kerk, by die tent uit. Ek sien hoe loop sy met 'n rolstoel gekom en uit. Gebeur dit elke dag nie, en dit gebeur nie elke dag nie. Moet my nie vra waarom of wat nie. Maar dat dit wel kan gebeur, dit glo ek met my hele hart en my hele siel en my hele wese. Nie net omdat ek kan skou het, maar omdat God is. Daar was 'n vrou met die naam van Elmarie de Wet, sy moet gaan sendingwerk doen in Laos. Alle goed is gepak, haar familie en vriende het van haar afskeid geneem. Maar sy het nog nie haar visum gekry. En die aand voordat sy moet lughawe toe om by vliegtuig te kom, toe val sy neer en sy sê, Here, help my. Môre moet ek vlieg, ek het nog nie 'n visum nie. Het ek dan verkeerd gehoor dat hy my sê ek moet Laos toe gaan, sy moes gaan onderwys gee en dan sendingwerk doen. Maar sy besluit, sy gaan die Here vertrou, want sy seker sy het gehoor, die Here sê vir wat sy moet doen. Haar tasse is gepak en die volgende dag moet sy sê maar 6 uur opstaan. Haar wekkertjie is gestel, of 10 uur moet sy gaan, ek kan nie meer tyd onthou nie. Maar in elk geval, 4 ure voor sy moet lughawe toe ry, toe kry sy 'n oproep. Moenie bekommerd wees oor jou visum nie, dit is elektronies uitgereik. Dis 'n jammer, by haar eie belydenis. Here, jammer dat ek so klein gelowig was. En sy vat haar tassies en sy is lughawe toe, sy is Laos toe, sy gaan doen vir die Here groot werk daar. My broer en my suster, ons het soms groot omstandighede, ons het soms klein omstandighede. Ek praat baie keer van hierdie brein wat ons het as 'n twyfelkas. Want dit wat jy dink baie keer beïnvloed jou fokus, dit beïnvloed baie dinge, hoe jy voel. Geen ruimte vir bang wees, is geen ruimte vir vrees. Die woord van die Here sê, wees nie bevrees nie, kyk nie angstig rond nie, want ek is die Here jou God, ek is met jou. Ek help jou, ek red jou, ek ondersteun jou met my reddende regterhand. Dis die God, my broeder en my suster, wat ons aanbid vanmôre. Maar wat maak ons wanneer ons 'n krisis het? Ons vergeet daardie waarhede, ons vergeet die woord van die Here, ons vergeet daardie magdom van getuienis wat daar is, van wat die Here vir ander gedoen het. En nou wil jy mooi onthou, die Here het nie blou oog kinders nie, kinders met blou oog, maar hy het nie blou oog kinders nie. Daar's nie favorites vir die Here nie. Voor die Here is ons almal gelyk. Voor die Here is ons almal dieselfde waarde. En jy moet een ding weet, wat hy vir een gedoen het, sal hy vir ander doen. It's no secret what God can do. Geen geheim wat God kan doen nie. Wat hy vir ander gedoen het, sal hy vir jou doen. Dis my so mooi, dan kom die profeet en Elisa en hy sê, waar is die God van Elia? En boepsa slaat hy die water en die Here maak vir hom ook die water op. Want wat die Here vir Elia gedoen het, het hy vir Elisa gedoen. En net so sal hy vir jou en vir my. Ons moet net nie toelaat dat hierdie twyfelkas, hierdie denk vermoë wat ons het, ons in vertwyfeling en vrees laat verval nie. Ons moet net nie toelaat dat ons oog van Jesus Christus, die volëinder van ons geloof, afgehaal word en ons kyk na ons omstandighede nie, want daar raak ons klein gelowig. My broer en my suster, ek was baie in my lewe al klein gelowig. En daar sal seker nog baie daar kom wat dit is. Want ek het toegelaat dat wat ek dink, bepaal wat ek voel. En my oog afgehaal van God, wat sê ek is met jou. En gekyk na omstandighede. Maar ek wil vanmôre vir sê, ek het geleer, en ek leer nog steeds. En ek sê dit vanmôre vir jou, leer, by my moenie toelaat, dat jou omstandighede jou oog afhaal van die Here, jou God, jou voorsiener nie. Moenie toelaat dat jou omstandighede jou denke beïnvloed met vrees en twyfel nie. Staan vas. Staan vas op die woord.
As ou liedjie wat ons jare gelede gesing het gesê, geloof wankel nie. Jou oë op die Here gehou, en jy onthou wat hy kan doen en wat hy al gedoen het. En jy laat vrees en twyfel nie van jou besit neem nie, dan sal jy een ding ervaar. Die Here ons God is getrou. En hy is by magte. Ek wil afsluit. Ons wil grond koop. Dus ek het al vir u gesê, vergewe my, word maar weer 'n keer daardeur versterk. Ons wil grond koop, dis die enigste 4 burgererwe wat nog nie opgesny is. Dis eintlik grootte van 4 burgererwe. Daar's 'n boorgat op, want ons wil kerk bou. Dit is nie geld nie. Ons weet nie eers by wie en hoe gaan ons daai grond in die hande kry nie. Ons het daar gaan staan, winter en somer. Dan bid ons, en ons vra vir die Here vir daai stuk grond. Dan sing ons daai ou koortjie. My God can do anything. Lang storie kort te maak. Ons koop daai groot stuk grond vir R10,000. Daar staan vandag 'n kerk. Dis wat God kan doen. Ek kan vir baie voorbeelde noem. Ek wil net hê jy moet bemoedig word vanmôre. Ek wil net jou geloof versterk word. Ek wil net hê jy moet weet, dis jou omstandighede en jy het omstandighede in jou lewe, rig jou denke volgens die woord van God. Hy sê vir jou alles wat lieflik is, alles wat rein is, alles wat loflik is, alles wat tot eer van die Here is, alles wat daarbo is, bedink daardie dinge. Moenie kyk hoe groot is die storm en hoe sterk is die wind nie. Kyk na hom wat die wind kan bestraf en die storm kan straf. Kom ons bid saam. Vader, ons kom vanmôre na u toe. En soos disippels van ouds, Here, moet ons erken en bely dat ons haal die fokus af van u. Here, ons laat toe dat ons denke oorweldig word deur omstandighede. Dan vul dit ons met vrees en met twyfel, Here. Maar ek wil vanmôre vra, Here, dat u ons sal help. Dat ons in elke omstandigheid wat ons het, Here, hoe negatief en hoe groot dit ook al mag wees, ons oog nie van u af sal hou. Maar sal weet, Here, u is ons God. U is met ons. En Here, u kan die onmoontlike moontlik maak. Here, u laat 'n Petrus op die water loop. U verander die water in wyn. Here, u haal die dooie uit die graf uit. So kan ek aangaan, daar's niks vir u onmoontlik nie. Here, help ons om dit te glo in al ons omstandighede. Vra dit vanmôre in Jesus naam. En ek dank u daarvoor. Amen. Kom ons staan, dan sing ons 'n laaste lied saam. 'n Koffie vir ons. Daar is koffie en tee na afloop van die diens in die saal.
Bid ons saam. Vader, met krag, met sterkte, wysheid, met insig. Here, dat die hand van genade en beskerming oor ons sal wees. Here, daar was siektes, die hand van genesing. Maar Here, dat ons sal weet, U is met ons. Vandag, môre, elke dag hierna. Vandag ons in die vrede, vandag ons in die liefde. Vra vir Christus naam. Amen. Die Here seën